Welkom by vandag se lesing oor bemarkingskommunikasiebestuur. Ons sal ondersoek die sterkpunte en beperkings van verkoopsbevordering, 'n sleutelinstrument in vandag se mededingende mark. Verkooppromosies kan aansienlik verhoog verkope deur skep 'n gevoel van dringendheid of waarde. Afslag, kupons en koop een kry een gratis aanbiedinge is effektiewe korttermynstrategieë. Promosies help om voorraad skoon te maak, plek te maak vir nuwe produkte en kontantvloei te verbeter. Hulle lok ook nuwe kliënte, veral wanneer hulle nuwe produkte bekendstel of nuwe markte betree. 'n Goed ontwerpte verkoopsbevorderingsveldtog kan handelsmerkbewustheid bou. Kreatiewe aanbiedinge en strategiese vennootskappe kan opskudding genereer en sigbaarheid verhoog. Verkooppromosies het egter dikwels 'n korttermynfokus. Kliënte wag dalk vir die volgende afslag, wat langtermyn verkoopsgroei kan belemmer. Diep afslag kan winsmarges ondermyn as dit nie noukeurig beplan word nie. Gereelde promosies kan kliënte ook oormatig prysgevoelig maak, wat hul bereidwilligheid om die volle prys te betaal verminder. Oormatige afhanklikheid van promosies kan jou handelsmerkbeeld verwater. Kliënte mag dalk begin assosieer jou produk met konstante afslag, wat die kwaliteit daarvan bevraagteken. Ten slotte gebruik verkoopspromosies strategies om spesifieke doelwitte te bereik, soos om voorraad op te ruim of nuwe kliënte te lok. Koppel dit met sterk handelsmerkboodskappe vir blywende sukses. Dankie vir u aandag.